woorde. Woorde word elke dag deur jou en my gebruik. Dit is oral rondom ons hoorbaar en ook sigbaar met tye. Die definisie van 'n woord of woorde is 'n enkele duidelike betekenisvolle element van spraak of skrif, wat soms alleen en soms saam gegroepeer word en gebruik word om sin te maak of om 'n sin natuurlik te vorm. Woorde is oral. En as ek en jy eerlik wil wees, dan moet ons sê, woorde is krities en essensieel vir jou en my mens wees en vir die bestaan wat ek en jy voer. Soos professor Albus Dumbledore dit die een keer gestel het, words are our most inexhaustible source of magic, capable of both inflicting injury and remedying it. Die impak van woorde is duidelik sigbaar in jou en my lewe en die wêreld waarin ons bestaan, net soos wat dit sigbaar is in die geskiedenis wat ons van leer en wat ons ken. Vanaf die meesters van woorde soos Shakespeare en C.S. Lewis, wat ons meegevoer het met dit wat hulle neergepen het, tot en met die woorde van diplomatieke en geestelike sprekers soos Churchill, die Paus en Martin Luther, wie se woorde impak gehad het op die geskiedenis waarvan ek en jy vandag deel is. Ja, ek en jy kan die stryd en die impak van die woorde van ons grootouers op ons families en op ons kleinkinders nie. Woorde het 'n impak op huwelike, op gesinne, op vriendskappe. Woorde word gebruik om jou en my en ons kinders op te voed, sodat ons kennis kan hê om ons lewe en bestaan te maak. Ja, woorde gee waarde aan die werk van selfs die mees geleerde professore en mense in hierdie wêreld. En woorde is die manier hoe ek en jy weet en ons Here Jesus Christus beter kan leer ken deur te lees van dit wat hy kom sê het en dit wat hy kom doen het. Ja, ons Here Jesus Christus het ons kom leer dat die woord van God gesag dra. Ja, die woord van God soos ek en jy dit ken as die Bybel is 'n riglyn vir elke gelowige, vir elke kind van ons Here, wat hy vir ons nagelaat het sodat ons dit kan lees en gebruik om ons lewens te rig in hierdie wêreld. Maar vandag bevraagteken die wêreld die gesag en die nut van hierdie woorde. Ja, daar word vrae gevra oor die nut van die Bybel en die relevantie daarvan vir 'n moderne samelewing of 'n postmoderne era waarin ons leef. Paulus gee alhoewel vir jou en my 'n antwoord in 2 Korintiërs 3 en 4, waar hy sê die woord van God het groot waarde, want dit onderrig in die waarheid. Dit gee die kennis om 'n regte lewenswyse te kweek vir hulle, vir elkeen wat in diens staan van God. Ja, die Bybel is die woord van God. Die Bybel dra gesag vir God se kinders, want dis die waarheid vandag net soos dit die waarheid was 2000 jaar terug. En die relevantie daarvan is vandag net so aktueel deel van jou en my lewe, soos wat dit vir die vroeë Christendom was. Ja, die Bybel is 'n riglyn vir elkeen wat die Here wil ken en 'n pad saam met hom stap, sodat hy 'n impak op hulle lewens kan hê. My wens vandag is dat jy tyd in die Here se woord sal spandeer, dat jy sy woorde sal ken, dat hy 'n impak op jou lewe sal kan hê en dat jy deur sy woorde en sy woord 'n impak in hierdie wêreld kan hê. Kom ons bid saam. Almagtige Here en Hemelvader, o Here, rig my gedagtes, rig my wil, rig my woorde. Nie na aanleiding van my menslike natuur nie, Here, maar na aanleiding van U woord. Help my om U lig, U woord en U lewe elke dag te leef. Amen.